Okay, kom ons praat oor die huwelik en saam bly en wanneer sien God dit as 'n huwelik? So baie mense vra my, pastoor, is dit sonde om saam te bly? Is dit verkeerd? Voor huwelikse seks is dit verkeerd, mag ons net seks in die huwelik hê? Nou wil ek vir jou sê, ja, ons is suppose om net dit in die huwelik te hê, maar hoe ons in vandag se tyd gebrainwash is oor die huwelik is my probleem. Die huwelik is een van die belangrikste instellings wat God gemaak het. En dis nog steeds iets wat baie naby aan God se hart is. En dis iets wat die vyand geweldig aanval. 80% van my ministry is gefokus op huwelik. Julle weet self, ek beklei al lank vir my huwelik. Nou, die probleem is vandag. Mense dink 'n huwelik is wanneer die man 'n mooi suit aantrek, die vrou trek 'n wit rok aan en opgedolly, daar gaan ons kerk toe, ons gaan staan voor 'n priester of 'n dominee, 'n predikant, whatever, en ons exchange ringe en ons maak daai belofte en nou is ons getroud. Omdat die pastoor en jy 'n huweliksregister geteken het. Nee! Dit is 'n dokument van binnelandse sake wat vir jou sê jy's getroud. Dis nie wat jou getroud maak nie. Okay? Ek hoor daai tannies daar agter, né? 'n huwelik is 'n heilige verbond. Dis nie net 'n kontrak of 'n fees nie, maar 'n eenwording in vlees, siel en gees. Dit het niks uit te waai met 'n stukkie papier wat ek of 'n ander dominee of pastoor of binnelandse sake of die hof vir jou uitreik nie. Want net so maklik soos wat daai papiertjie uitgereik is, wat sê, man en vrou, kan jy 'n papiertjie kry wat sê, die hof het verklaar dat jy geskei is. So, kom ons gaan kyk bietjie na die Bybelse manier van 'n huwelik. So, in die Bybelse tyd het die man sy vroutjie ge-identify, okay, hulle het gekyk, besluit, dis die vrou wat ek wil hê. Die man het gegaan en hy het om haar hand gevra, hy het die ouers gevra, en dan het hulle onderhandel, en daar was 'n bruidsgeskenk, of 'n bruidsprys gewees, soos 'n dowry, of labola, of wat ook al jy dit wil noem, en daar het hulle ooreengekom, en daar was 'n kontrak gemaak, okay? Die man en vrou was dan verloof, en die verloving of 'n betrothal het dan plaasgevind. Nou, hulle het soveel klem gelê op 'n verloving, dat as jy die verloving wou breek, moes jy 'n skeibrief kry. En dis hoekom Josef in Matteus 1 gesê het, hy wou Maria stilweg skei, al was hulle net verloof. Daarna het hulle 'n partytjie gehou, partykeer vir 2 weke. Okay, soos die troue waar in Kana waar Jesus die water in wyn verander het. Daardie viering het gewys dat hulle hele gemeenskap hulle verbond erken. Dis hoekom ons vriende en familie na ons troue toe nooi. Okay. Uiteindelik het die man en sy vrou huis toe geneem. Hulle het een geword, gemeenskap gehad en hulle verbond erken. Hulle was dan een in vlees en een in gees. Genesis 2 vers 24. Die Bybel sê vir ons in Maleagi 2 vers 14, die Here is getuie tussen jou en die vrou van jou jeug. Sy is jou metgesel en die vrou van jou verbond. Dit wys vir ons dat God self getuie is wanneer 'n man en vrou saamkom. Dit was nog nooit net 'n kontrak of 'n tradisie nie. Dit was altyd 'n geestelike verbond voor God.
Nou hier kom die baie belangrike dinge in. So luister nou mooi as jy nou nog kyk. Daarom moet ons verstaan, as jy saam woon en saam kinders het, sien God jou as getroud, want dit is 'n verbond tussen twee mense en God. As jy seksueel was met daai persoon en julle het saam geslaap, sien God dit as een in vlees. Dis hoekom jy nie net kan rondslaap nie. Want elke persoon met wie jy slaap, word jy een in gees. En dis hoekom soveel mense soul ties in hulle lewens het, want hulle gaan slaap rond. Ok, ek keer nie rondslaap goed nie. Asseblief, hoor vir my. Dit is 'n belangrike keuse, maar God sien dit as een van vlees. God kyk nie na 'n stukkie papier nie. Daai papier wat die staat, binnelandse sake, as ek jou die dag trou, in die huweliksregister is daar 'n boek, jy teken, jou man teken, of jou vrou, julle twee getuienisse, en ek teken. En daai boek gee ek in by binnelandse sake. Nou, dis hoekom ek mense nie meer trou nie, want binnelandse sake doen nie hulle job nie, en as die mense kwaad vir my, want hulle sê, hulle is nie volgens binnelandse sake getrou nie, maar ek het my job gedoen. God het sy job gedoen, dis binnelandse sake. Dit wys net weer eens vir my, dat daai papiertjie is nie wat belangrik is nie. Hy kyk na die daad van verbintenis en eenwording. So julle ongelukkig, as jy rondloop en jy slaap rond en jy vanaand die man, môre aan daai vrou, kyk, jy gee eintlik stukkies van jouself weg, want jy verbind jouself geestelik aan ander mense. En dit maak deure in jou lewe oop. Dit maak deure oop van skaamte, skuld en verwarring. Dit gee die vyand plek om te steel en te vernietig wat God bedoel het vir seën. En dit beskadig toekomstelike huwelike wat mense dra gebrokenheid van verkeerde sielsverbindinge saam met hulle. It's harsh, but that happens. Die vyand haat die huwelik, want dit is 'n beeld van Christus in die kerk. Wat sê die Bybel vir ons? Die man moet sy vrou so lief hê, soos wat Christus die kerk lief gehad het. Hoe lief het Jesus ons? So lief dat hy sy lewe vir ons gegee het. Daarom probeer Satan dit verwoes. Seksuele sonde is iets op 'n heeltemal 'n ander vlak, want dis iets wat hier binne met jou gebeur. So ja, julle, 'n troue, 'n huwelik, kom ons sê, 'n troue en 'n huwelik is twee verskillende goed. 'n Troue is almal party, jy's lekker, ons drink, ons eet, skinder oor die bruid. Dis altyd wat ek vir mense sê. Jy moet onthou, niemand gaan ooit happy wees nie. Okay, daar's maar altyd issues met troues. Jy kry 'n stukkie papier, maar daai stukkie papier beteken niks. Dit was van die begin af 'n heilige verbond. Twee word een van vlees en gees, en God self is die getuie. Of jy nou 'n groot seremonie gehad het, of nie, as jy saam slaap, saam woon, en saam kinders grootmaak, sien God dit as 'n verbond, al is dit nie jou eie kinders nie. Okay, al is dit jou vrou se kinders en jy maak hulle groot, of jou man se kinders en jy maak hulle groot. God sien julle as man en vrou, want dit is 'n verbond. Ons moet ons huwelike eer, dit beskerm en heilig leef. Want deur ons huwelike wys ons vir die wêreld hoe Christus sy bruid liefhet. Dit is my deel met jou. Ek hoop hierdie het van julle se antwoorde of vrae beantwoord. Mag jy 'n wonderlike geseënde dag hê. Shalom.